Nederland is voor 'n kruispunt. Nederlanders sal Woensdag moet besluit hoe die toekoms van Nederland gaan lyk. Is die poorte van massa-immigrasie steeds oop? Gaan Nederland volgende jaar steeds 100 000 vlugtelinge en asielsoekers toelaat? Gaan massa-immigrasie die Nederlandse samelewing totaal en al verander? Amsterdam het gegaan in 60 jaar van 1% immigrantebevolking na 57%. Gaan die res van Nederland in die toekoms ook so lyk? Die keuse wat Nederlanders Woensdag gaan uitbring, gaan bepalend wees. Daar gaan nie nog 'n kans wees oor 4 jaar van nou nie. Die keuse wat Nederlanders in hierdie verkiesing sal maak, gaan waarskynlik vir die volgende dekades dan uitspeel. Die aard van die land wat Nederland is. Sal daar nog 'n Nederland wees in die toekoms soos wat daar in Nederland in die verlede was? Dit is die vraagstuk van die toekoms. Interessant dat die Nederlandse kiesers dalk nie noodwendig begryp die gewigtigheid van hulle keuse in Woensdag se verkiesing.